Hallo, hallo julle. Ek het sommer 'n bietjie vir die kinders vetkoek gemaak op 'n live. Want vetkoekdeeg is goedkoper as brood. So hulle kan nou vetkoek eet, vanaand as hulle honger is voor hulle gaan slaap, weer vetkoek eet, want julle weet mos die kinders, as hulle moet bed toe gaan, is hulle mos altyd honger. En môreoggend vir breakfast, môremiddag, whatever, tot en met dit klaar is. So kom ek wys julle hoe lyk dit. Vetkoek en 'n minsie of vetkoek en jam, doesn't matter wat ook al hulle wil op hê. We shall see. Kyk hoe lekker lyk dit. Nee, delicious. Vetkoek en mins. En hierdie bord gaan na my buurman toe. My liefie. Ja. Kom gou hier. Because you know sharing is caring, né? Sharing is caring. So wanneer ook al ek kan, deel ek vir die ou paadjie wat hier agter my bly. I will bless him with a plate of food tonight. So ja. Geef vir hom Tony asseblief. Sharing is caring. Deel met jou neighbor as jy ekstra het. Be in the Christmas spirit. Do the Lord's work. Feed the elderly or the homeless. Maar ja, dit is wat ons eet vanaand, vetkoek en mins. Mag julle 'n beautiful dagie hê, mag julle 'n mooi Saterdag aand hê. Ek is dankbaar vir al hierdie reën wat geval het hier buite. En bid vir my asseblief, want ek is nou gaaivol om siek te wees. I mean really. My longe is al seer gehoes. Mag julle 'n mooi dagie hê, be blessed. Laat weet my in die comments wat julle eet vanaand. Like, comment, follow, share. En baie dankie vir elkeen van julle wat my hierdie jaar bygestaan het, wat my gebless het, wat my video's kyk, wat my repost, like, comment, follow, share, wat vir my foto's stuur van julle kos. Ek waardeer elke liewe een van julle uit my hart uit. Ek wil net vir julle dankie sê. Mag julle geseënde Kersfees hê hierdie jaar en mag julle 'n beautiful Saterdag aandjie hê. Zel's Daily Dish over and out tot môre. Al my details is in my bio vir die van julle wat dit wil hê. I love you all. Mooi.